Kombuis word met trots geborg deur Van Loofren Wyne, meer as 35 jaar al 'n trots Suid-Afrikaanse gunsteling. Dis klein saterdag en ons vier vandag die kook en geniet en toevallig is chef Suzaan 'n fanatikus en 'n groot aanhanger inteendeel 'n versamelaar van kook en geniet resepteboeke. Ja. Daai twee is jou eie, né? Ja, hierdie twee is my eie. Nee, ek lieg. Hierdie ene het tannie Aletta van Bethal vir my gegee. Hierdie is 'n derde druk kook en geniet in 1954. Wow. Julle kan sien hy word met 'n belt vasgemaak. Nie omdat hy so wild is nie, maar omdat hy eintlik al uitmekaar uitval. Sure. En dan hierdie ouetjie hiersel met die gekleurde voorblad. Dit is Chef Marita Sinne wat ek gister toe nou gegryp het. Hy is die 11de druk. En hierdie resep wat ons maak kom uit hom uit. Ja, ons maak vandag 'n suurlemoen en klappertaart. So ek het niks aan die resep verander nie, ek het hom presies so gebruik. So ons kan begin. So ons begin deur 'n klapperkors te maak. So ek het 2 koppies fyn klapper. En 'n halwe koppie suiker. Oh, is lekker klonte hier binne sien. Ek wonder altyd hoe kry hulle hierdie grove klapper tot fyn substans. Ek weet nie so aan. Dit moet 'n interessante proses. Hulle maal dit maar seker. Ek sal eendag vir ons 'n fabriek soek wat dit doen. Dankie. Kan ons gaan besoek. En daar skei jy die eier net so. Ja, sonder papiere. Of 'n regter. Daar is hier so eers prokureur betrokke nie. Daar is die eier geskei. So dis een eier geel. Ek wil net hierdie ouetjie meng. Daar sê hierdie maak nog wel 'n groot taart. Ek het gister in hierdie ene hom begin maak en toe is ek nee, hierdie storie is te klein. So hy maak nog wel 'n meneertjie. So as jy so 'n taartpan het, kan jy 2 maak wat ek dink is 'n wen situasie. Ja. Goed. Eier geel. En dan het ek hierso ook 'n halwe koppie gesmelte botter. Daar sê ek het hierdie eier aan die gang kry. Daar sê. So, dan die SJA sê jy moet dit baie mooi goed roer. Moenie worry oor hierdie eierwit nie, ons gaan hom nou gebruik. Hier 'n bietjie nader skuif. Ek het sommer gister met my hande hier ingeklim. Weet ek voel mense moet hom eintlik maar masseer. Ekskuus, en die rede hoekom ek 'n suurlemoentaart bak is omdat ek verkoue het. En suurlemoen is baie goed. En suurlemoen is goed vir mense. Ja. Ek gaan gou my hande hier inklim. Daar's hy. Okay, so aan dan weet jy, ek hou mos van my whisky glas. Ja. Nie om my whisky uit te drink nie, maar om dit plat te my krummels plat te druk. Onder in jou whisky glas is dit die perfekte vorm om iets meer uit te druk. Ja. Okay, so ek wil omtrent die helfte van hierdie gebruik en dan so 2/3 omtrent wat ek hier in wil sit. Ja. Daar sê. En is dit al? O nee, ons gaan nog kondensmelk ook bysit. Ja, ons gaan nou gaan ons 'n vulsel maak met 2 suurlemoene en eiers en kondensmelk. So ek hou daarvan om my whisky glas te gebruik en dan druk ek hom net so lekker vas. So. En dan natuurlik sal dit baie goed wees saam met die Van Loofren muskadel, saam met 'n soetwyn. En veral in die wintertyd is dit baie lekker. So soetwyntjie. Nou ja, toe bly ingeskakel. Ons gaan nou hierdie egte kook en geniet resep klaarmaak met ons suurlemoen en kondensmelk. Ons is nou terug. So, ek het nou net die taart uitgeskep en toe skelmpies 'n hapie gevat. En hierdie resep is dalk oud, maar lankal nie koud nie. Dis ongelooflik lekker. Dis 'n suurlemoenklapper taart uit die oorspronklik of een van die oorspronklike kook en geniet resepteboeke. En ons gaan nou ook gesels met SJA de Villiers se dogter oor die nuwe klein kook en geniet wat uitkom. En dit is so toepaslik want chef Suzaan is 'n versamelaar. Sy het 'n bietjie van 'n fetish, so bietjie van 'n obsessie met ou resepteboeke en daarom is hy nou baie gepas. Wat's dit? Ek hou daarvan om ou resepteboeke te versamel en dan bera ek die helfte van dit onder my bed laat niemand my kan judge nie. Ek kan hom in die aand kan lees. Ja, dit doen ek ook. Ja. Okay, so wat ons nou gedoen het is ek het die kors vasgestamp met my whisky glas. Ek het 2 eiers geskei en toe het ek die 2 eierwitte en die ekstra eierwit hier ingegooi en dan gooi ek so 'n halwe koppie strooisuiker hier by
om het amper soos 'n tipe van 'n meringue te maak. O ja. Net om die eierwitte sterk te maak, want ons gaan dit dan nou invou. OK. Laat ek my so 'n bietjie laat klits. Dan gaan jy vir my die twee suurlemoene se sap uitdruk. Die resep sê 125 ml, so dit was omtrent twee suurlemoene. Ek dink dit hang af wanneer die tyd van die jaar jy jou suurlemoene kry. Maar hierdie suurlemoene kom uit vaalwater uit, so hulle is dit uitvoer kwaliteit. Hulle ruik heerlik. En dan ook die skil van een suurlemoen. Ek is seker jy kan hiermee speel en met ander sitrus ook jy weet, een lemoentaart maak of een pomelo of ek dink Grenadella sal ook lekker wees. My regisseur hou my uit omdat ek blykbaar nie 'n suurlemoen kan ordentlik uitdruk nie. Ek het biceps, maar my vingertjies is bietjie dom. Ek kan jou nou kom help. Jy weet. Dis okay. Okay. Kyk dalk kom wel sappies uit. Ja, ek lyk net soos 'n apie. Dan gooi ek 'n blikkie kondensmelk hier in. My arme kameraman is besig om hierso te droel. Ek sal nie alles uitskep nie. Het jy al ooit skelm 'n kondensmelk blik oopgemaak en happies daai gevat dan berry om in die yskas en ja. Dan raak hy so van self vlakker en leer deur die dag. Ek en my ma doen dit en dan verstaan jy nie hoekom dit gebeur nie. Okay, jy meng hierdie saam. So anders lyk haarie. Kan ek jou help? Hier kom definitief iets uit. Die manier wat ek het doen is dalk nie kan so ek iets op jou oorneem, maar hier sou jy doen goed, hoor. Is dit? Ek dink ek gaan nog hierdie enetjie doen. Hierdie lyk baie mooi. O, daar is hy. Sien dit? Dis hoe dit moet lyk. Met my verkoue en al. Jy kan so 'n knypie sout ook daarbey gooi en dan jou suurlemoensap. Is dit nie hoeka die koking geniet tannie wat gesê het elke soutgereg met 'n knippie soet en elke soetgereg met 'n knippie sout bykom. Ek weet nie. Of is dit net my ma? Ek sal glo dit is albei. Ek is seker tannie SJA sou ook so iets kwyt geraak. Ja nee, ek dink so. So ons sal sien hierdie mense gaan dadelik dik word en dan vou ons net ons eierwitte hierby in. En dan sit ons dit in ons tertkors. Die ekstra krummeltjies gaan ek boor gooi en dan bak ons dit by 180 vir so 'n halfuur. Oepsie. En die eindproduk is heerlik. Gaan besoek Chris steinskalenderieskool.co.za vir die resep en die foto's. Hou Twitter en sosiale media ook dop en onthou om ingeskakel te bly. Ons gaan dan met SJA de Villiers se dogter praat binne in die volgende halfuur.